Goeiemôre vriende, Etienne van Kombuiskas Kanades. Vanoggend het ons vroeg opgestaan en besluit, weet jy wat, ons gaan vanaand bietjie ribs braai. My vrou wou nou al lankal my ribs probeer en ek het toe nou afgesuiker na Hoenderhok Slaghuis toe hier in Port Elizabeth in Linton Grange en nou Petto het my daar uitgesorteer met die beste ribs. Kom kyk gou hier. Hier is 4,5 kg van Petto se ribs. Maar kyk net hierdie lekker. Hy het hom vir my nou lekker so gesny, maar kyk net daai vleis. Kyk net die vleis. Baie keer as 'n ou gaan uit eet, dis hoekom ek so haat is om as 'n ou gaan uit eet of wegneem eet is vat en jy gaan koop ribbetjies, dan is dit meer been as vleis. Nou hier kan jy nou sien, kyk net daai vleis, julle. Hier gaan ons mos nou lekker eet vanaand. Kyk net daar. Dis mos nou 'n ribbetjie moet lyk. Ek het nou mooi skoon gemaak. Daar sê, kyk al die vleis. Kyk net daar, julle. Ooh, kan nie wag nie. OK, so wat ek gaan doen is ek gaan nou eers die ribbetjie lekker met 'n rub smeer. Dan wat ek doen is ek skroei hom eers. Skroei hom ek gaan sommer die pan gebruik. Ideaal moet jy dit op die kole doen, maar daai kom vir jou laaste. So ek gaan net skroei en seël met 'n rub. Wat ek dan gaan doen is dan gaan ek hom in die stoompot gooi. Ek gaan hom in die stoompot gooi net om hom lekker sag te kook. Ek gaan natuurlik so 'n paar goedjies bysit, uie, knoffel, laurierblare en ek het so konkoksie, natuurlike wit wyntjie wat ook inkom net om die ribbetjie lekker sag te kry. Daar het julle dit. En dan sodra daai outjie nou lekker sag is, is so 30 minute in die stoompot, dan gaan ek vir hom uithaal en ek het die heerlikste bedryfsous wat ek aan mekaar gaan slaan wat ons dan die ribbetjies vanaand op die kole gaan braai. Ek kan nie wag nie. Daar, my vriende, ek het die ribbetjie toe nou lekker gerub, soos julle kan sien hierso, lyk dit heerlik. En nou wat ek doen is ek skroei hulle net vinnig. Kyk hier daar. Ooh, hy lyk heerlik, manne, hy lyk heerlik. Gaan hom net so bietjie skroei en dan gaan hy stoompot toe om sag gekook te word en dan, soos ek gesê het, sal hy later kole toe gaan wanneer ons ons gaste oorkry. Ons moet die koud by moet karameliseer. Daar sê julle, soos julle kan sien het ek die ribbetjies klaar geskroei. Kom bietjie nader, liefie, ek wys net vir die mense. Lekker geskroei. Ek het bietjie Coke gebygegooi soos julle gesien het vroeër om hom net 'n bietjie te karameliseer met daai rub. En ek het so bietjie van so soy sous net bygesit om hom nou daai kleur te gee. So in hierdie outjie gaan nou stoompot toe. Ek gaan knoffel bysit, ek gaan uie bysit. Ek gaan so bietjie hoenderstok bysit, bietjie wyn en dan